Die eerste ordentlike koufront van die seisoen is hier en alhoewel hy vinnig gaan verswak en nie veel reën gaan bring nie, het ons hoogdrukstelsel agter die front wat hierdie ontploffing van yskoue lug gaan versprei oor Suid-Afrika die volgende paar dae. So hier is die voorspelling. Die koufront beweeg oor die Suidweskus vroeg donderdagoggend en gaan 'n koue en reënerige weer versprei oor dele van die Wes- en die Suid-Kaap. En voor daai koufront het ons ook 'n boligtrog wat donderbuie gaan versprei oor dele van Noordwes, Gauteng, Mpumalanga en KwaZulu-Natal. Saam met die koufront verwag ons ook 'n sterk westewind wat gaan versprei hier al langs die kus van Suid-Afrika. As gevolg van daai front kan ons ook onstuimige see kry oor die kusgebiede. Daarom het die Suid-Afrikaanse Weerdiens 'n vlak 2 waarskuwing uitgereik vir hoë golwe hier al langs die kus van die Wes-Kaap en later die Oos-Kaap. En ook 'n vlak 2 waarskuwing vir die moontlikheid dat 'n paar donderstorms hewig kan raak en beweeg hier oor dele van Noordwes, die sentrale en suide van Gauteng, asook die Hoëveld van Mpumalanga. So asseblief wees maar net waaksaam. Dit is ook waar ons later verspreide donderbuie verwag. Hulle gaan in 'n ooswaartse rigting beweeg oor Gauteng, later Mpumalanga en ook beweeg oor dele van KwaZulu-Natal met daai koufront wat meeste van die reën gaan bring vir die hoë liggende gebiede van die Wes-Kaap en al langs die Suidkus. Nou dis bewolk hier in die weste as gevolg van daai koufront en dan gaan wolke ook lê hier oor Noordwes en Gauteng waar ons reën en donderbuie verwag donderdag, maar sonskyn weer in dele van die Noord-Kaap asook die verre en noordelike gedeeltes waar jy 'n matige fotovoltaïese oes sal kry op jou sonpanele. 'n Front gaan 'n ysige windjie ook bring en heelwat wolke met 'n reën die oggend in Kaapstad. Later gaan die reën weer versprei in ooswaartse rigting oor dele van die Boland, die Oeverberg, Oeverstrand met 'n ysige wind wat ook gaan waai al langs die suidkus en ligte reën gaan inbring. Temperature gaan sukkel om 20 te bereik en net so rondom 15 wees. Die Karoo gaan meeste van die koue weer kry met net 'n 30% kans dat 'n paar ligte reënbuie hier en daar gaan val. Maar dit gaan eintlik maar meestal wolke wees wat lê oor die Oos-Kaap met koue weer wat versprei oor die provinsie, net 18 in Bisho en dan gaan 'n suidwestewind ook optel al langs die kus. Dan in KwaZulu-Natal is dit meestal bewolk met 'n 30% kans vir ligte reënbuie. Temperature net so rondom 20 grade en dan later gaan storm weer inbeweeg vanaf Newcastle en versprei oor dele van die Plateaurand en naby aan Pietermaritzburg beweeg. In Mpumalanga gaan temperature so rondom 20 bereik die middag in Mpumalanga en dan later verwag ons verspreide donderbuie met 'n vlak 2 waarskuwing in plek vir die suidelike gebiede in die omgewing van Sekuna asook Standerton. Die weerdiens waarsku dat 'n paar van daai storms kan ewig raak. In Limpopo gaan dit baie warm raak voor die storm weer in dele van die Laagveld met temperature wat bo 30 styg en dan sal enkele donderbuie opsteek hier in dele van die Bosveld. Daai band reënbuie gaan lê oor die ooste en die sentrale gebiede van Noordwes en stadig in ooswaartse rigting versprei deur die loop van donderdag. Agter die reënerige weer verwag ons mistige toestand in die oggend in die weste van Noordwes asook in dele van die Noord-Kaap. Ons kan ook sien hoe dit heelwat kouer gaan wees in die Noord-Kaap met die kook wat genaal tot vriespunt donderdagoggend in Sutherland en die middag net 'n maksimum, 'n ysige maksimum van 8 grade. Dis koud oor die sentrale gebiede met temperature wat nie eers 15 gaan bereik nie. In sekere omgewings gaan dit onder 'n 10 bly. Dan in die Vrystaat oggendreënbuie in die ooste en mistige toestande oor die sentrale gebiede. Temperature gaan ook nie eers 20 bereik nie. Verspreide reën en donderbuie gaan beweeg oor Gauteng donderdag, meeste van die storm weer eers van laatmiddag af met 21 in Johannesburg en 23 in Pretoria. En dan in ons buurland verwag ons steeds 'n sterk suidewind hier in Lüderitz. Dis meestal sonnig oor die sentrale gebiede. Meeste van die reën klaar op met temperature wat die middel tot hoë 20s bereik teen die middag. Teen 'n Vrydag verwag ons dat daai yskoue weer gaan versprei oor Suid-Afrika met die kook wat nie eers 14 gaan bereik in Bloemfontein nie. Dis ook ysig koud in Noordwes en die Noord-Kaap met enkele donderbuie wat beweeg oor Limpopo, Mpumalanga en KwaZulu-Natal. En dan tydens die naweek gaan die ysige weer ook nou oor die noordooste beweeg, met net 17 in Johannesburg, net 15 Mbombela, reën in daai omgewing. Temperature gaan sukkel om te herstel oor die binneland, alhoewel dit sonnig gaan wees, gaan die kook net 16 bereik in daar. Dis heel wat warmer hier in die weste met 26 in Vredendal. Wel, dis al van my af. Onnodig mooi weer. Geniet jou dag.